Ek is Henny Nicholson. Ek is gebore in Pretoria in 1985. Ons is as 'n arm huisgesin het ons verhuis na Orania in 1993. Ons het baie swaar gekry. My pa het by Bolbota begin werk, waar hy in 'n leerfabriek gewerk het. Dis in die beginjare van Orania, die plekkie was maar opgewees. Ons het as gesin gekom om ook maar ons deel te doen en ook vir ons te toekoms te kon maak. En ek was in die CVO skool gewees. Ek het toe op die einde gaan gewerk by die eerste melkplaas wat hier so was. En ek het toe daai stadium besluit dit is nie wat ek wil doen nie. Ek het toe op die einde 'n rigting ingegaan saam met Rene Steyn op 'n tyd gewerk hierso en ek het daarso my aanbag begin doen en besluit kyk hierso, armoede gaan my nie onderkry nie. Dit is die rigting waartoe ek gaan. En in 2013 het ek my eie besigheid toe begin, toe ek nou na 11 jaar se diens wat ek by Renus gedoen het, het ek toe besluit dat dit is my kans om 'n volgende stap te vat en ons ou dorpie groter te maak en op die einde groot sukses gemaak. Ons het 'n klomp huise in Orania gebou en nou die grootste projek tot dusver is die Afriforum Veiligheidsgebou, waarop ons so baie trots is. Die mense wonder nogal hoe kan 6 ouens hierdie plekkie optrek? En dit is ons eie arbeid wat ons gebruik. Vir my is dit 'n groot stap en dit is trots wat ek regtig na my hart dra. Elkeen het die behoefte om iewers te kom en ek moet sê ek sien dit in hulle elke dag dat hulle wil. Een van die twee ander groot projekte wat ons gedoen het was Stokkies Draai gewees. Ons het daar so ons merk ook al gemaak. Dit is een van die prachtstukke tog van Orania. As jy inkom dan sien jy dadelik. Ja, ons ander projekkie is Robijnland by die Grootdorp en dit is klompie huisies wat ons gebou het vir Tannie Corrie Jacobs hulle. Suursteenwerk is ons sterk punt wat ek en my span doen. Dit is nie maklik om te bou in die eerste plek nie, maar dit is tog 'n kuns om suursteenwerk te kan doen. Suursteenwerk het 'n bietjie meer van aandag nodig en dit is 'n rigting waartoe ons moet stap as Oraniërs, dat ons nie eenvoudige ou huisies bou nie. Die vooruitsigte vir bouwerk is groot. As jy dak op kan sit, as jy 'n timmerman is, as jy kan teelwerk doen, as jy kan kaste insit, dit is wyd vir elke liewe mens. As 'n kind wat hier groot geword het en nie regtig geweet het wat is staan vir my in die toekoms na vore nie, het ek geweet, kyk hierso, en ek dink by myself elke dag dat hierdie is 'n plek waar ek weet daar is 'n toekoms vir my kinders en dat ek op die ouende die beste besluit geneem het. Daar was vir my geleenthede geskep, ek het my geleentheid gebruik. En as dit nie vir Orania was, ek glo ek regtig van harte dat ek nie enigszins 'n toekoms buite. Ek weet nie waar ek sou wees nie. En ek is baie dankbaar dat ek daai pad gevolg het.